Goeienaand almal en baie welkom by hierdie aanbieding van ons woordskool. Ons is besig met die wapenrusting en vanaand gaan ons gesels oor die skild, 'n uiters belangrike deel van die wapenrusting waarmee ons onsself elke dag moet bekleed. Maar hoor hoe begin hierdie vers aangaande die skild van geloof, Efesiërs 6 vers 16. Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op. Hierdie drukking behalwe dit alles is baie belangrik. Dis epipassien in Grieks, wat 'n kragtige aanduidende Griekse uitdrukking is wanneer by die konteks van die hele wapenrusting gebruik word en uitsluitlik 'n spesifieke posisie of 'n plek aandui. Met ander woorde, die skild wat jy gebruik vir geloof is vir iets spesifieks op 'n spesifieke plek. Dis nie sommer dit in die algemeen nie, ek het geloof nie, nee. Op daardie oomblik, jy is in oorlog betrokke, jy is nou op die oorlogveld. Jy kyk die vyand in die oog en hy is besig om jou aan te val, jou finansies, of jou huwelik, of jou kinders, of jou werk, of jou besigheid, en behalwe dit alles, epipassien, moet jy nou vasstaan vir daardie spesifieke saak, vir daardie spesifieke probleem, daardie spesifieke aanvegting van die vyand teen jou lewe. Epipassien beteken, hou die skild as beskerming tussen jou en die vyand vir daardie spesifieke saak, daardie spesifieke doel in jou lewe. Die skild van geloof is glad nie belangriker as die gordel van die waarheid nie, wat ons lees in Romeine 10 vers 17, die geloof is dus uit die gehoor en gehoor deur die woord van God. Maar een ding wat ek wel vir jou wil sê, die skild is jy is reeds in die oorlog betrokke. Jy gebruik die skild op die oorlogsveld. Jy klaar die gordel van die waarheid aan, daardie kragtige gordel van die woord van God. Jy het jouself bekleed voordat jy die oorlogsterrein betree het. Met ander woorde, jy moet jou elke dag, wanneer jy by die werk is, wanneer jy in jou voertuig ry, maak die saak waar nie, as jy wakker word in die nag, moet jy daai gordel aantrek om jou kragtig te laat weet. Jy moet weet wat staan in die woord van die Here, dat wanneer jy aangeval word op een of ander facet van jou lewe, die vuurige pyle op een of ander facet van jou lewe, dan moet jy alreeds weet, hierdie krag in my heupe is daar, die woord van God is in my hart, dis op my tafels van my hart geskrywe, en ek weet wat om te gebruik hier waar ek nou die vyand in die oë kyk. Hy gaan verder en hy sê, behalwe dit alles, neem die skild van geloof op. Dat daardie woordjie neem is analambano, wat die volgende beteken. Dit beteken, jy aanvaar wat aan jou gegee is, die woord van God vir daai spesifieke oomblik. Jy moet dit opneem, jy moet dit optel, maar meer belangrik as enigiets anders, dan moet jy dit aanwend. Analambane beteken dit waarmee jy jouself omgord het, daardie krag van die Here se woord moet jy nou opneem, jy moet dit aanneem, jy moet dit optel en jy moet dit nou aanwend teen die aanval van die bose. Dan gaan hy verder en hy praat van behalwe dit alles neem die skild van die geloof op. Kom ons kyk 'n bietjie na die skild is thureos in Grieks. Dit beteken iets wat jou beskerm teen iets wat teen jou kom. Die woord in sy wortelvorm is thura, wat beteken 'n deur of 'n hek. Met ander woorde, jy moet 'n deur toemaak vir die vuurige pyle wat op jou afgevuur word. Jy moet daardie skild voor jou inslaan en net jou oë moet uitsteek, want die vuurige pyle van die bose wil jou lewe verwoes. Hy wil jou finansies verwoes, jy moet beskerm word, die skild is iets wat jou beskerm daardie. Nou kom ons kyk 'n bietjie hierna, die Romeinse skild was gemaak van 6 laag baie sterk beesvel, en dageliks het elke soldaat sy skild deeglik met olie behandel, elke dag het hulle olie aan die voorkant en aan die binnenkant van daardie skild gesmeer. Hulle doen dit nie as hulle op die oorlogveld staan nie, hulle doen dit wanneer hulle in die barakse is, wanneer hulle daar rus en wanneer hulle daar oefen en wanneer hulle daar hulle wapentuig moet skoonmaak. Kan jy sien die olie van die Heilige Gees? Bid gedurig, sê die Here. Praat gedurig met die Here. Praat met die Here oor jou opgewondenheid. Praat met die Here. Jy moet 'n gespreksvernoot van die Here word. Jy moet die Heilige Gees binne in jou aanwakker elke dag.
Die Gees van God moet thuis voel in jou lewe. Dis die olie waarmee jy jou geloof, dis die olie waarmee jy die krag van God se woord moet behandel elke oomblik van die dag sonder ophou. Die doel hiervan was dat die vel nie droog word nie, want indien dit droog sou word, het dit maklik verbrokkel onder die aanslag van die vijand. En onthou, die vijand skiet pijle op jou af wat vier punte het. Hulle steek het in olie of hulle steek het in iets wat hom laat brand en dan vuur dit op jou af. En as daardie skild van geloof nie met die Heilige Gees olie gesmeer is nie, dan gaan jou geloof verbrokkel daar op die oorlogsveld. En dit kan die soldaat se dood of ernstige beserings beteken. Behalwe dit alles neem die skuld van die geloof. Nou sê vir ons, wat is die skuld? Is geloof, ne? Geloof is die woordkie pistes in die Grieks, wat die absolute oortuiging is van iets. En in hierdie context, dis die waarheid van die woord van die Here. En dan, baie belangrik, om op daardie waarheid te reageer, om op daardie waarheid op te tree, om iets te doen. Om die skuld in te slaan, is 'n waarheid uit die woord van die Here wat jy in geloof gebruik teen die aanval van die bose op daai spesifieke oomblik, vir daai spesifieke situasie in jou lewe. Hy gaan verder en hy sê, die vuurige pijle van die bose, bose is poneros in Grieks, en dit dui op al die volgende dinge, daai vuurige pijle wat op jou afgeskiet word, hartseer, iets wat hartseer veroorsaak, iets wat pijn en siekte veroorsaak, rampe, ongeluk, boosaardigheid, kwaadwilligheid, iets wat sleg en verneinig is, kan jy sien, dis wat die pijle is, sodat jy die bose, die pijle van die bose sal kan uitblus, spenomie in Grieks uitblus, om iets uit te doof, om iets te onderdruk, om iets onder jou beheer en autoriteit te kry. As hy 'n pijl afvuur, 'n vuurige pijl afvuur, om rampe te veroorsaak in jou besigheid of werk, dan moet jy daardie skuld inslaan en jy moet 'n woord gebruik wat kragtig is, wat sê, daar staan geskrywe, jy sal nie my werk, my besigheid, my finansies verwoes nie. Kan jy sien, jy doen iets spesifieks op daardie spesifieke oomblik. Nou direct vertaal met al hierdie Griekse woorde, kan hierdie vers, Efesiërs 6 vers 16, soos volg te vertaal word. Gebruik die volgende as beskerming. Aanvaar die woord van God as die absolute waarheid en reageer dan daarop. Gebruik dit elke dag van jou lewe, want dit is vir jou die skild wat aanvalle van hartseer, pyn, siekte, rampe, ongeluk, boosheid en alles wat sleg en verneidig is af te weer om dit uit te blus en om dit onder jou beheer te bring. Onthou, wanneer jy jou beklee met die gordel van die waarheid, die woord van God, dan doen jy dit in die tye wanneer jy jou Bybel lees, wanneer jy met die Here praat, jy is nog nie op die oorlogveld nie, want as jy uitbeweeg elke dag na jou werk of jou besigheid of waar ook al, dan moet daar die gordel alreeds om jou heupe vasgebind wees, en wanneer die bose jou aanval op 'n spesifieke oomblik, op spesifiek iets in jou lewe, dan kan jy daar die skuld inslaan, as 'n deur gebruik, en dat daai vuurige pijle dan uitgeblus word, want jy neem beheer oor daardie dinge, jy neem beheer oor jou liggaam, jy neem beheer oor jou emosies, jy neem beheer oor jou oë, jou ore, jou mond, jy neem beheer oor jou finansies, oor jou werk, oor jou besigheid, oor jou studies, met ander woord, jy doen iets positief, en dit is wat die skuld van geloof eintlik beteken. Jy is klaar op die oorlogsveld, en nou moet jy weet hoe om daardie skuld te gebruik. Here, ek bid dat U ons wysheid sal gee, elke dag wanneer ons uitbeweeg, wysheid wat om te doen, voor ons in 'n vergadering gaan, voor ons iets sê, voor ons iets doen, gee ons wysheid hoe ons het moet doen, Here, gee ons wysheid, o Vader, hoe om elke tree te tree in hierdie lewe, en wanneer die bose ons aanval, dan het ons die skuld, vir 'n geloofswoord, 'n geloofsoortuiging wat sê, daar staan geskrywe, ek dank U daarvoor, Here, in Jesus naam, Amen.
Al val 1000 om ons, wie is bang? Ons God het hier die oorlog klaar gewen. So laat ons dan mekaar se hande vat, om soos een man saam te stem. Ons sal staan, ons sal glo, op ons knie, met ons oë na bo. As God dan vir ons is, wie kan teen ons wees? Ons sal staan in sy naam. Almal soek 'n antwoord, maar het vergeet hoe God sy kinders deur woestyne lei. Met ons voete vasgeanker in sy woord, sal ons die beloofde land gaan kry. Ons sal staan, ons sal glo, op ons knie, met ons oë na bo. As God dan vir ons is, wie kan teen ons wees? Ons sal staan in sy naam. Oh, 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 oh. Ons sal staan in sy naam. Maar deur sy gees, ons God het hier die oorlog klaar gewen. So laat ons dan mekaar se hande vat, om soos een man saam te stem. Ons sal staan, ons sal glo, op ons knie, met ons oë na bo. As God dan vir ons is, wie kan teen ons wees? Ons sal staan, ons sal staan, ons sal staan, ons sal glo, op ons knie, met ons oë na bo. As God dan vir ons is, wie kan teen ons wees? Ons sal staan in sy naam.